Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel en dis Vrydag. Nou Vrydag, vir die wat nie weet nie, is my hardloop afdag, want Saterdag hardloop ons ver. En dan kom ek na hierdie spot, een van my gunsteling spots om te tuur. Ek kyk net so in die verte en dink oor dinge. En vandag lees ek toe nou Spreuke 22 vers 1 wat sê: 'n Goeie naam is soos baie rykdom. Guns is beter as silwer en as goud. En ons doen verjaarsdae op Radio Kansel elke dag. Dan reël iemand nou vir hulle geliefde dat ons hulle op die lug op nasionale radio gelukwens. En al die mense om hulle stuur voice notes in oor hulle en seën hulle. Jy weet, maak hulle ekstra spesiaal voel en ons speel vir hulle liedjie en ons gee vir hulle profetiese woord. Nou vandag sin die vrou wat dit vir haar gereël het. Ek vra vir haar so, is hierdie vrou lief vir Jesus? En sy sê, "Oh, for sure." Sy is gaande oor Jesus. Haar hele lewe gaan oor Jesus. Sy wonder glad nie daaroor nie. Hierdie vrou dien Jesus Christus. En ek dink by myself, dit sal hom 'n stunning wees as iemand agter my rug dieselfde ding sê. Jy weet, as ek nie by is nie en iemand wonder daaroor en ook nie net mense daar ver nie, die mense naby jou, die mense wat jou goed ken, veral jou huisgesin. Wynand wat saam met my uitsaai, hy sê altyd jou mense het 'n front row seats on your sin, né? Want hulle sien jou regtig en as jou eie mense weet dat ten spyte van al jou tjol is jy lief vir Jesus. Jy stap die pad saam met Jesus. Dan het dit waarde. En ek dink net by myself, as ek 'n reputasie daarvoor kan hê, dit maak vir jou deure oop. Daar staan guns is beter as silwer en as goud. Want mense wat weet jy's lief vir Jesus, mense wat weet jy sal gee wat jy kan, jy sal doen wat jy kan om te help. Jy sal Jesus se hande en voete wees. Jy sal, want jy is lief vir Jesus. Hulle sal oopmaak. Hulle sal jou vertrou. Hulle sal jou verseker anders behandel as iemand van wie hulle dit nie kan sê nie. So ek bid dat jy 'n goeie reputasie sal hê. Ek bid dat jy 'n reputasie sal hê dat mense agter jou, nie Christen is dalk geïrriteerd met jou, want sy is een van daai Christene. En Christene weet dat hulle weet. Ja, sou jy nou doodgaan, môre omslat, 'n kar jou tref of hoe ook al dit gebeur, en hulle staan daar by jou begrafnis, sal hulle sê, "O, verseker, sy is in die hemel." Hulle sal nie eens twee keer wonder nie. Totale vrede, want hulle weet dat hulle weet jy's okay. Jy's reg met Jesus. En ek hoop mense kan dit van jou sê agter jou rug, wat jy nie eers weet nie wat die Here als deur jou doen nie, want jy het 'n goeie naam wat beter is as alle rykdom daar buite. Nou maar toe, ek gaan verder tuur. Môre hardloop ons ver en dan praat ons weer.